Dit is vandag Saterdag 17 Januarie. Ons het die week by Psalm 27 stilgestaan en ek lees vandag vir jou vers 14. Vertrou op die Here, wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Die tema vir vandag is vertrou jou lewe toe aan die Here. Elke nuwe jaar bring iets nuut, 'n nuwe begin met nuwe keuses, nuwe uitdagings, nuwe doelwitte en tog 'n nuwe manier van lewe. Die volgende het my so bietjie laat dink. Wyse mense is mense wat die Here vertrou met besonderhede van hulle lewe. So leer Spreuke 3 vers 6 ons. Moenie vir een enkele oomblikke dink jy is sterk of slim genoeg om self jou lewe te beplan nie, want jy is nie. Jy weet nie hoe nie. Jy sal verdwaal en die spoor byster raak. Doen iets beters as om self die kastuiings uit die vuur te probeer krap. Vertrou op die Here. Selfs wat die heel kleinste dingetjies in jou lewe betref. Soek by hom raad wanneer jy enige besluit in jou lewe moet neem. Vra na God se wil as jy wonder of jy 'n sekere rigting moet ingaan met jou lewe. Klop aan om raad by die hemelse deure as jy een of ander nuwe projek in die naam van die Here wil aanpak. Kyk altyd op na God. Laat hy jou lei deur sy wysheid. Wanneer jy jou vertroue in God plaas, is jy in staat om sy rus in te gaan. En rus is 'n plek van vrede waar ons in staat is om deur die lewe te reis met die wete dat hy saam met ons gaan. God gee om vir ons. Hy beloof om in ons behoeftes te voorsien sodat ons kan ophou dink en daaroor bekommer. Kom ons stap hierdie jaar in met die woorde: God, ek vertrou U volkome. Ek hoef nie bekommerd te wees of bang te wees nie. Ek sal nie meer toegee aan vrees en angs nie. U is die bron van my vertroue. Hoe meer jy oor hierdie waarheid dink, hoe meer sal jy vind dat jy vertroue bo bekommernis en geloof bo vrees kies. Kom ons bid saam. Here, lei my op U weë, soos U wil, tot U eer. Amen.